als de wind door ons lippen, meer als wat woorden kan beren. Zijn harte verlief op die koning en verwonderen. Wie is die prins van de eeuwen, gesalf hij die beker van vreugde. Kom, o koning, en luister naar ons liefde. By ons goeie vrijdagdienst. Dit is ons online dienst hier so by Nuisnag Kerk. Jy is vanoggend so welkom om in te skakel. Maak nie saak waar jy is nie. Dalk is jy hier in Nuisna, in Brenton of in een van die omliggende dorpies hier rondom ons. Miskien is jy 'n bietjie verder van die Kaap af of Pretoria af of Port Elizabeth. Skryf sommer daar in die kommentaar seksie van waar af jy inskakel, vir al as jy van 'n ander gedeelte af is, dat ons saam net vir mekaar kan welkom sê. Vandag vier ons so 'n spesiale dag. Dit is Goeie Vrydag waar ons die kruisiging van Jesus herdenk. Ons hele geloof is gebou
op Goeie Vrydag. En ons het gisteraand so 'n wonderlike aand gehad, as ek vir jou kan terugvoering gee daaroor. Ons was saam as 'n geestelike familie weer vir die eerste keer wat ons net kon kuier. En ons het gesê dat dit 'n aand is wat ons in die oog het, dat ons graag nie net by mekaar wil uitkom nie, maar by Jesus wil uitkom en hom kom aanbid. En dit was ongelooflik geweest om dit na so lang tyd weer te kan doen. Ek is so dankbaar vir die wat daar was. As jy deel was daarvan, sal jy saam met my kan stem. Ek wil vanoggend begin deur dat ons saam net 'n gebed doen en as ek klaar vir ons gebid het, gaan ek met die boodskap begin. Here Jesus, ons aanbid U. U is nie net die gekruisigde nie, Here. U is nie net die een wat in ons plek gemartel is en die prys betaal het nie. Here, U is ook die een wat uit die dood uit opgestaan het. Vader, en ons bid, as ons nou in gebed tot U nader en nie net in gebed nie, Here, maar ook deur die oopmaak van die woord, deur die druk van play op die op 'n knoppie op YouTube, Here, dan maak ons harte oop vir U. Here, ons maak die deur oop en sê, Jesus, kom leer vir ons, kom wys vir ons hoe om te lewe. Ja, Vader, ons aanbid U, want U is die een wat die hele plan, Here, van die begin af in gedagte gehad het om ons in te sluit by wat U doen. Dankie, Jesus, dat elkeen van ons hier kan wees. Amen. Nou, as jy vanoggend inskakel, is jy nou op ons aanlyn diens. Maar gelyklopend met hierdie aanlyn diens, is ons vanoggend besig om met dieselfde boodskap by ons Goeie Vrydag nagmaalsdiens te doen. Dis 'n klassieke diens in die kerkgebou en ek weet dat dit baie spesiaal is. Nou, miskien sit jy vanoggend en jy sê, maar ek wens eintlik ek was by die nagmaaldiens. Trouwens, ek hoop altyd dat die aanlyn diens jou 'n bietjie honger maak om by 'n fisiese diens uit te kom. Dan het ek goeie nuus vir jou. Indien jy in die omgewing van Huisna is en graag wil deel wees van 'n nagmaalsdiens en 'n baie spesiale opstandingsdiens, dan nooi ek jou uit na Sondagoggend 9:00 se diens by Kruiskerk. Dis ons opstandingsfees, daar's 'n baie spesiale Paasfees belewenis vir die kinders beplan. Ek dink die kinders gaan dit so baie geniet en as jy sien hoeveel moeite daar gedoen word en hoe die kinders so ingetrek word in die Paasfees storie in en deel is daarvan, hierdie naweek gaan jy sê ek wil ook 'n kinders wees. Ek wil ook saamgaan. So ek wil jou uitnooi na Sondagoggend se diens toe. Jy kan daar ook saam met ons nagmaal gebruik soos wat ons vanoggend doen in die klassieke diens. Ons gaan vanoggend saam gesels oor hierdie reeks waarmee ons besig is, vind geloof in 'n leë graf. So ons het gepraat oor vind hoop in 'n leë graf, vind liefde in 'n leë graf en vanoggend vind geloof in 'n leë graf. Nou wanneer ons praat oor geloof, dan is dit nodig dat ons dalk praat oor die teenkant van geloof. En dit is oor twyfel. Ons het nodig om te praat oor twyfel. Want jy sien, vir party van ons kom geloof maklik. Ons is amper goed gelowig, nê? Nee, en ek wil nie daarvan negatief praat nie. Maar vir ons is dit maklik om te sê, die Bybel sê so en daarom glo ek dit. En ons het nie nodig om daaroor te praat nie. Maar ander mense is 'n meer skeptiese tipe van persoonlikheid. Ander mense sê, ek kan nie alles vir soetkoek opeet nie, net omdat die Bybel vir ons die Paasfeesverhaal vertel, net omdat die Bybel vir ons sê, Jesus het gekruisig en is uit die dood uit opgewek, ek kan nie dit net daaroor glo nie, ek kan nie net daaraan vashou nie, hoe weet ek die Bybel is die waarheid, net omdat my ma of my pa of my oupa of my ouma dit vir my vertel het, omdat die kerk vir my vertel het, miskien is jy een van daardie persone, wat so sê, het dit al met jou gebeur, en dit het al met my gebeur, dat jy vir jouself, dat jy in die kerk sit, en jy hoor al hierdie dinge wat gepreek word, en die gedagte kom so by jou op, wat as al hierdie dinge net een groot leen is, dalk nog 'n leen met goeie intensies, wat as dit eenvoudig net nie die waarheid is nie, wat as ons maar net gaan lewe en dan sterf ons en dan is dit alles verby. Wat as daar nie 'n God
is nie. Wat is Christendom? Net 'n vreemde sekte is wat iewers ontstaan het, wat op een of ander manier die hele wêreldgeskiedenis kom oorheers het. Wat as dit nie alles sê wat alles is wat dit sê dit is nie? Miskien net die feit dat ek dit sê vanoggend laat jou so klein bietjie ontspan. Want jy voel uiteindelik sê iemand dit wat ek al gedink het. Ek is 'n predikant en ek het al gesit en dan sê ek vir Francois, die gedagte het al by my opgekom, wat as ek my lewe gee, want ons gee ons lewe, wat as ek my lewe gee vir iets wat eenvoudig nie waar is nie, wat nie die waarheid is nie. Miskien is jy op 'n plek waar jy sê, ek wil glo. Ek glo dalk nie nou nie, maar ek wil glo. En dan kyk ek na die wêreld en ek kyk na hoe dit aan mekaar gesit is en ek kyk na die skepping en die menslike liggaam, hoe klein dit is in die fynste detail en hoe groot die heelal is. En as ek kyk hoe alles net perfek saamwerk, hoe uit die hele heelal daar nog net een planeet gevind kon word waarop lewe moontlik is en dat hierdie lewe op hierdie een planeet so kompleks is, dan kan ek nie anders om te sê, Here, maar u moet bestaan nie. En dalk het jy al in daai besef van dis hoe die skepping lyk en werk, gevra, Here, maar gee my net 'n teken dat ek vir u belangrik is. Dat u vir my omgee. En dalk het jy gevra vir teken. Jy het gevra, Here, skuif hierdie of Here, wys vir my daai of sê vir my in 'n droom of skuif die portret teen my muur of doen wat ook al. En toe gebeur dit nie. Dalk het dit al vir jou so uitgewerk. Jy sien, want twyfel kom in baie forme. Party twyfel kom in die vorm dat jy dalk glo dat daar geen manier is wat daar 'n God kan bestaan nie. Dat alles wat ons op die aarde beleef wetenskaplik verduidelik kan word en omdat ons dit wetenskaplik kan verduidelik, beteken dit godsdienst is hierdie versinsel in ons gedagtes. En dalk glo jy dat mense wat glo eintlik 'n klein bietjie naïef is. Dan sou ander mense wat weer anders twyfel, wat so half 'n agterdeur ooplos in hulle twyfel, wat sê ek kyk na die wêreld, ek kyk na die skepping en hoe alles aan mekaar gesit is en ek sien daar moet een of ander krag of mag wat groter as ek is hier betrokke wees, want dit is onmoontlik dat 'n mens hierdie kon uitdink en is onmoontlik dat dit toevallig kan wees. Maar ek weet nie wie daai krag of mag is nie en ek dink nie daai krag of mag gee eintlik oor my om nie. Want ek het al gebid en ek het al probeer om met hierdie krag of mag te praat en dit het net nie gewerk nie. Dit het nie my gehelp nie. Party mense kan net nie glo dat God lief kan wees vir hulle nie. Hulle sê ek's te sleg. Ek het te veel dinge verkeerd gedoen. Ek is op te slegte plek. Ek het al tieners hoor sê dit maak net nie sin nie. Dit voel vir my onregverdig dat na alles wat ek gedoen het, dat God nog met my verhouding wil hê. Ek kan dit eenvoudig nie glo nie. Dit voel vir my asof ek God eintlik 'n klein bietjie rad voor die oë draai as ek enige iets van hom wil hê, dan dit maak nie vir my sin nie. Een van die skrikwekkendste oomblikke van my lewe was toe ek met 'n Hindoe vrou gepraat het. En die Hindoe vrou het vir my gesê het, nadat ek met haar die evangelie gedeel het, dat sy al deel was van 'n kerk. Maar terwyl sy deel was van die kerk, het sy so seer gekry tussen ander Christene, dat sy besluit het sy wil nie meer 'n Christen wees nie. En sy het teruggedraai na die Hindoe geloof toe. Twyfel kom in baie geure en kleure. Daar's verskillende forme van twyfel wat ons kan beleef. En baie van dit het waarheid in. Kerkmense kan akelig wees met kerkmense. En dis waar. En spesifiek as jy dalk iemand is wat met al hierdie vrae rondloop, kan dit dalk vir jou voel, maar ek kan nie na 'n kerk toe gaan vir antwoorde nie. Want as ek na 'n kerk toe gaan vir antwoorde, dan word ek juis uitgeskakel. Dan voel ek juis asof ek buitekant die kring staan, want hulle is sulke groot gelowiges en ek twyfel my eintlik net.
So vanoggend kyk ons na die verhaal van iemand wat bekend is daarvoor dat hy getwyfel het. Miskien weet jy sommer dadelik van wie ek praat. Dis Thomas. Thomas die twyfelaar. Ongelowige ou Thomas. Ek wil sê arme Thomas. In die hele Bybel is daar net 12 verse oor Thomas geskryf. En op grond van hierdie 12 verse is daar tot 'n idioom wat sê ongelowige Thomas. Dis asof dit al is waarvoor hy bekend is, asof hierdie 12 verse sy hele lewe kom bepaal het, ou ongelowige Thomas wat getwyfel het. Maar die ding van Thomas dat ons baie keer miskyk, is dat die grootste twyfel partykeer die fondasie vir die diepste geloof kan wees. En dis waarna ons vanoggend gaan kyk. So ons trek in die Bybel en ek weet dis goeie Vrydag en tradisioneel en die kerklike jaar praat ons oor die kruisiging vandag, maar vandag is so 'n paar treetjies na die kruisiging. Jesus verskyn na sy opstanding aan die Emmausgangers. Dit is twee mans wat van Jerusalem af Emmaus toe geloof het. En hy praat met hulle en hy lê vir hulle, hulle is eerste mense aan wie hy verskyn. Hy lê vir hulle die Bybel uit, hy is nie die eerste mense aan wie hulle verskyn nie. Jammer. Hy lê vir hulle die Bybel uit en verduidelik vir hulle hoe dit werk. En hulle vertel dan vir die disippels. En dan net daarna lees ons in Lukas 24 dat die disippels bymekaar was en Jesus verskyn toe aan die disippels. Ons lees dit in Lukas 24 vers 36 tot 37. Terwyl hulle nog oor hierdie dinge praat, dis nou die Emmausgangers, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en sê vir hulle, vrede vir julle. Hulle het geweldig geskrik en bang geword en gedink hulle sien 'n gees. So die Emmausgangers kom by die disippels aan, sê vir die disippels, ons het Jesus gesien. En die disippels luister nog, en ewerskielik staan Jesus daar tussen hulle. En hulle skrik hulle self oor 'n mik. Nou moet ek vir jou sê, ek het al mense in my familie aan die dood afgestaan, wat oorlede is. Ek het al 2 oupas verloor, 'n ouma verloor, en my pa is ook oorlede. En ek verlang na hulle en ek was baie lief vir hulle. Maar as een van hulle opdaag vanmiddag as ons almal ons paasfees ete eet en hulle staan ewe skielik hier tussen ons waar ons besig is om te kuier, dan dink ek gaan ek reageer soos wat die disippels reageer en geweldig skrik en bang word, want dis 'n vreemde verskynsel. Ek kan die disippels nie kwalik neem dat hulle dink hulle sien 'n gees daar tussen hulle nie. Dis presies wat daar gebeur het. En dan kyk Jesus vir hulle en hy vra vir hulle in vers 38, hy sê toe vir hulle, waarom is julle so verskrik? En waarom kom daar twyfel in julle harte? So hy sê dit vir hulle met liefde en deernis. Ja, waarom skrik julle so groot? Hoekom twyfel julle? Glo julle dan nie? Ek het nou nog die hele tyd gesê dis wat gaan gebeur. Ek het vir julle vertel voor my kruisiging, ek gaan gekruisig word en dan gaan uit die dood uit opstaan. En kyk hier, kyk na my hande, kyk na my voete. Het julle vergeet van die blinde oë wat ek oopgemaak het? Het julle vergeet dat dowes kon hoor? Het julle dan nou vergeet alles wat ek gesê het? Dit wat gebeur het, die kruisiging, dit het regtig gebeur. My begrafnis, julle was regtig by my begrafnis. Ek was regtig dood. Maar ek leef regtig nou weer. Kyk my hande, kyk my voete. En hier's wat nou interessant is van hierdie gedeelte. Want raai wie was nie daar nie. Dis reg. Thomas. Thomas was nie daar nie. Hoe weet ons dit? Johannes sê dit vir ons in Johannes 20 vers 24 tot 28. Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12, was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Nou moet ek vanoggend vir jou sê, Thomas was nie daar nie.
hy was nie by die bijeenkomst van al die disciples nie. En daarom dat ek vanoggend vir jou so tong in die kies sê, en ek besef hierdie is die aanlyn bediening. Ek besef dis COVID tyd. Ek besef dis dalk uit wysheid uit wat jy vanoggend by die huis bly. Maar ons moet erns maak met die saamkoms van gelowiges, want daar gebeur soms dinge en die samekoms saam met ander medegelowiges wat daar nie met jou alleen by die huis kan gebeur nie. En daarom is dit belangrik om soontoe te gaan. Daarom nooi ek jou vanoggend uit na Sondag toe, dat jy saam Sondag saam met ons kan kom aanbid. Daarom is dit belangrik dat ons as gelowiges, al is dit net in kleiner groepies, by mekaar kom. So na die bijeenkomst kom hierdie disciples na hom toe. En die disciples sê vir Thomas, jy gaan nie glo wat gebeur het nie. Die Emmausgangers het gekom, hulle het vertel, en toe, ewe skielik, staan Jesus daar by ons, en hy praat met ons, en hy sê vrede vir julle. En wat sê Thomas? Thomas sê, ek gaan dit nie glo, net omdat julle dit vir my sê nie. Want ek kan nie iets so groot glo, net omdat julle vir my vertel het nie. As ek dit nie self beleef het nie, gaan ek dit nie glo nie. Ek gaan nie tweedehandse geloof doen nie. Ek wil eerstehandse geloof hê. Ek wil Jesus eerstehands beleef. Ek wil hom beleef, nie net julle getuienis nie, en die getuienis is kragtig. Nee, die Bybel sê vir ons getuienis is kragtig. Maar Thomas sê, hierdie is so groot, dat ek nodig het om self Jesus te beleef. Dalk slaan Thomas die spyker op die kop. Jy sien, vir so lank het ons hele samelewing so gewerk, dat ons glo, omdat dit is wat dit is. Ek glo, want dis hoe my ma my geleer het. Dis wat die sonnaarskool my geleer het. Dis hoe die lewe werk. Maar ewe skielik bevind ons in 'n ander tyd in 2021, waar instansies bevraagteken word, waar mense sê, ek gaan nie meer net vashou aan die kerk, omdat dit is wat ons doen nie. Ek gaan nie meer my lewe daar, net sonder om daar oor te dink, daaraan koppel nie. Want ek wonder of Thomas nie besef het, as dit waar is. As dit waar is, dat Jesus uit die doodheid opgestaan het, dan beteken dit, dat God werklik self die hemel verlaat het en aarde toegekom het. Dat hy self met Thomas gepraat het en met hom verhouding gehad het en hom gekies het as disipel. Dat Jesus werklik, dat God self doodgegaan het om die perfekte offer te wees aan die kruis vir ons sondes. Dat Jesus die dood oorwin het. En Thomas het geweet, as dit waar is, as dit waar is, dan kan dit nie anders as om 'n reaksie van Thomas af te hê nie. En as dit waar is, gaan hy sy hele lewe hierna beantwoord. En hy was eenvoudig nie tevrede met tweedehands nie, met hoor sê nie. Hy wou self God beleef. Hy wou self beleef dat Jesus dit kom doen het. Thomas het gesê, as dit waar is, gaan ek my lewe gee vir dit. Jy sien, Thomas, deur te twyfel, sê Thomas, hierdie is vir my ongelooflik belangrik. Dit is vir my so belangrik, want as dit die waarheid is, verander dit alles van my lewe. En dalk het jy gehoor, joh, maar jy kan nie geloof hê as jy nog twyfel nie, daar mag niks twyfel by jou wees nie. Jy moet net glo. My vriend, soms kan jy nie geloof hê sonder om te begin by twyfel en die vraag te vra en God te vra en tot God te nader en vir hom te vra en deur dit te werk totdat jy uiteindelik by geloof aankom nie. Thomas het gesê, ek wil glo. Ek het net so 'n bietjie nog nodig. En toe doen God dit. Toe doen Jesus dit. Vir Thomas. Ons lees
verder, dan staan daar 8 dae later was Jesus se disippels weer by mekaar. En Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier, kyk na my hande, bring jou hand, steek hom in my sy, moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God. Dit is nogal groot, nê? Nee. Die deure was toegesluit gewees. Die deure was toe. En ewe skielik staan Jesus by hulle. Asof Jesus sê, 'n grafse klip kan my nie binnehou nie. Gesluite deure omdat jy bang is vir wat mense aan jou gaan doen omdat ek leef, kan my nie buite hou nie. Jesus is groter as dit. Hy is Jesus. En is so mooi want die disippels is weer by mekaar. Dis weer almal van hulle wat daar is. Maar dis asof hy hulle nie eers raak sien nie. Hy sien vir Thomas raak. Ongelowige Thomas. Thomas wat getwyfel het. Thomas met die vraag. En hy praat met hom. Kan jy die liefde in sy stem hoor as hy vir hom sê, Thomas, kom. Kom, Thomas, kom sit jou hand, jou vinger in my hand. Thomas, kom sit jou hand in my sy, dat jy kan voel, dat jy kan weet, dat hier die eg is. Thomas, want ek gaan jou lewe verander. En ewe skielik, het hy nie net in Jesus geglo, omdat die disippels vir hom vertel het nie. Hy het Jesus geglo, want Jesus het self vir hom vertel. En dit bring die res van Thomas se verhaal verder. Jy sien, Thomas is eintlik onregverdig geëtiketeer as ongelowige Thomas. As Thomas die twyfelaar, die ou met die swak geloof. Want twyfel was nie die einde van sy geloof nie. Twyfel was die fondasie van 'n rotsvaste geloof. En daai dag het die penny gedrop vir Thomas. Hy het geweet, nou glo ek, nou weet ek. En hierdie waarheid het sy lewens verander. As ons in die geskiedenisboeke lees, dan sien ons dat Thomas van daar af die disipel is wat die verste gereis het om die evangelie te verkondig. Thomas het gegaan tot in Indië. En in Indië het hy vir mense gaan vertel en gesê, dis wie Jesus is. Dis wat hy gedoen het. En daarom moet jy dit glo, want jy het dit nodig om werklik te kan leef. Jy het Jesus, die persoon van Jesus nodig om werklik te kan leef. En toe eendag, toe vind die owerhede in Indië hom, in 'n grot, waar hy besig was om dalk weg te kry. En die owerhede kom na hom toe, hulle is vyande gewees van die Christelike geloof, en hulle sê vir hom, Thomas, ons wil hê, jy moet jou geloof afsweer. Thomas sê, ek kan dit nie doen nie. My Here en my God is wie Jesus Christus is. En daar het hulle hom met 'n spies in sy sy gesteek. En hy het gesterf vir my, vir sy geloof. Thomas, dieselfde een wat in Jesus getwyfel het, is die een wat gesterf het vir Jesus. En vanoggend is die vraag, vir jou. Met Goeie Vrydag is die vraag altyd vir jou. Is jy bereid om te leef vir hierdie Jesus? Is jy bereid om die waarheid te vat? Is jy bereid om vanoggend al is dit net vir Jesus te vra, Jesus, ek wil glo. Kom openbaar jouself aan my. Ek wil begin om hierdie pad te stap. Jesus, ek wil deur hierdie twyfel kom werk. My geloof is ook nie altyd so sterk nie. Ek twyfel ook, soos ander. Daarom is 2 weke terug se boodskap vir my so belangrik om te weet, God het eerste geglo wat die waarheid is van die kruis. God het eerste gesê, dis vir my regverdigmaking en vir my vryspraking, wat hy aan die kruis gesterf het. En daarom staan ek in die eerste plek op sy geloof. Sê ek, Here, ek maak nie eers staat op hoe goed of hoe reg ek kan glo nie, ek maak staat op U. En wanneer ek hom dan soek, en soek bedoel ek nie hy is ver van my af, of hy is kwaad vir my, of daar is 'n wig tussen my en hom ingedryf nie. Soek beteken dat hy baie keer hidden and plain sight is.
dat hy hier is, naby aan my is, dat ek hom kan ken, en dan vind ek hom, en dan verander hy my. So met die rest van die wêreld sê ons vanoggend, ons glo. En op Goeie Vrydag kom ons saam om te bely, ons glo dat Jesus die Seun van God is, gebore is uit die maagd Maria, wat gekruisig is, gesterf het, en wat opgestaan het uit die dode uit, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God. Dis wat ons vanoggend saam bely. En dalk sit jy vanoggend met twyfel, dan is dit 'n goeie plek om te begin, om vir God te vra. Vir God te vra dat hy homself in jou sal openbaar. En ek wil vanoggend vir jou bid, dat jy God se teenwoordigheid daar waar jy hierdie kyk, miskien in jou TV-kamer, miskien in jou binnekamer, miskien kyk jy dit net of luister dit jy dit op pad iewers heen, dat jy God kan beleef, hoe eg hy is, en hoe werklik hy in jou lewe is. Kom ek bid vir jou, Here Jesus, ek bid vir elkeen wat vanoggend twyfel in hulle harte beleef, Here, mense wat ver van U af voel, mense wat sê, dit is te goed om waar te wees op my lewe, is te sleg vir dit om waar te wees. Here, kom doen wat net U kan doen. Vader, ek is nie vanoggend U advokaat nie, ek is nie vanoggend besig om U te verdedig nie. Here Jesus, ek is eenvoudig hier om U te aanbid, en om U te bedien aan 'n wêreld daar buite wat honger is. Vader, mag U naam geheilig word, ook vanoggend. Dankie vir Goeie Vrydag, dankie vir Paasfees, dankie dat U gesterf het, dankie, Here Jesus, dat U aan elkeen van ons gedink.
Yo!